Goeiemiddag julle. Ons kuier nog steeds hier by Wintown in Langebaan en ons het nou net 'n heerlike middagete geniet en ek kan vir julle regtig sê, kom maak 'n draai hier. Die venue is nie net pragtig nie, die diens is ongelooflik en hulle kos is werklik goed. Die porsies is baie groot vir die manne. Vir ons is dit te veel, maar dit was baie lekker. Maar nou sit ek met 'n baie spesiale dame in gesels en dis die vrou waaroor ons vrouens nie kan sonder wees nie. Janie, baie welkom hier so by ons. Baie Sê vir my, dankie. wat se besigheid het jy? Ek is Blank Canvas. Ek is in St Helena, baie gebase by die CBC Waterfront. Ek doen ietsie van alles. Ek doen make-up, ek doen hairstyling, ek doen nails en spray tans. Fantasties. Ja. Nou ons is nou hier vandag spesifiek om te begin by die grimering, maar ons gaan definitief nie daar eindig nie, want ek het gehoor spray tan. Jy was op die Wedding Expo gewees. Ja. En hoe het jy dit gevind daar? Dit was baie lekker. Dit was beslis 'n uitdaging geweest om 10 meisies, toe later 11 meisies reg te kry vir 'n sekere tyd. Maar ag, ek het 'n briljante tweede hand gehad wat my gehelp het en ons het daardeur gevlieg. Dit was baie Fantasties. lekker. Grimering. As ek nou sê ek is 'n bruid en ek wil nou deur jou grimeer word en ek kom sit met my blank canvas daar voor jou. Ek sê vir jou wat is ons klere, wat gaan ons doen? Wat is die stappe wat jy volg? Okay, so my eerste stappe is ek kyk na die vel. Ek kyk of jy 'n olierige vel het of 'n droë vel. Dit bepaal altyd die primer wat ons gaan gebruik om die make-up langer te laat hou. En dan kyk ons na die poree op die gesig en of jy dalk 'n droopy oog het of 'n hooded eye en dan werk ons maar volgens dit. En dan volg jou fondasie en dan werk ons op na die oogie toe, na die oogie, na die wenkbroue toe en dan laaste eindig ons met die lippies en die blush en met die kontour, as ek so kan sê. Dit klink vir my regtig asof dit 'n kunststuk is wat jy dan besig is om voor te berei en klaar te maak. Nou, is daar enige spesifieke grimering wat jy dan nou sou verkies om te gebruik? Ek hou baie van my MAC en my Dior. Dior is nie so volop in my kit nie, omdat hy 'n bietjie van 'n duurder make-up is. Maar jy kry ook baie bekostigbare soos Revlon en Maybelline en Catrice ook wat baie baie goed is. Baie mense wil dit nie altyd gebruik nie, want dit is bietjie goedkoperig, maar hy voldoen net soos die ander. Fantasties. Nee, kyk, as 'n mens 'n bietjie meer kan doen en dit kan jou bietjie goedkoper kos, dan kan jy ietsie ekstra by doen, né? Altyd. Jy doen nou troues, jy doen matriekafskeide, jy doen partytjies, jy doen huweliksherdenkings, jy doen alles. Alles. Dan doen jy nou nog nails en jy doen hairstyling en al. Vertel vir ons 'n bietjie van die hairstylering. Dit is ook 'n uitdaging. Dit hang nou af of jy dik hare het of dun hare het en ook wat hulle soek. Soek hulle meer 'n krulletjie in of soek hulle soos 'n vlegsel of 'n Hollywood wave? So dit hang maar als af van die kliënt wat voor jou sit. En as iets 'n kliënt of sy hare nie pas nie, gaan jy vir hulle sê, oorweeg iets anders? Ek sal vir hulle sê in 'n mooi manier. Ja. En nails? Ek hou baie daarvan. Ek het in die Parel geleer by baie sculpture. En dit is eintlik nou my hoofdoel wat ek nou het of wat ek doen. So my make-up is maar in jou seisoene van jou make-up. Ja. So as 'n bruid na jou toe kom, kan jy die grimering doen, jy kan die nails doen, jy kan die hare doen, jy kan amper alles daar doen. Die hele pakket. Ja, jy kan die hele pakket. En kry jy sulke Ek het nog nie regtig iemand gekry nie, maar met matriekafskeide kry ek altyd een of twee wat dalk vir 'n spray tan wil kom en dan beveel ek altyd aan as hulle nie al reeds geboek het vir nails of ietsie nie en dan kyk ek maar waar ek kan help. Spray tan op sigself kan 'n groot flater wees. Ja. Vertel 'n bietjie van ons, hoe werk dit en hoe kyk jy na watter kleure by jou vel pas en Dit is eintlik baie eenvoudig en baie vinnig. Jy het jou stappe wat jy vooraf moet doen. So jy moet klaar al jou hare geskeer het. Jy moet 'n koue stort vat om jou gaatjies ook toe te maak, jou sweetgaatjies, en dan kom jy by my aan. Niks. Enige make-up of onderarm of spray of enigiets op die lyf nie. En dan kyk ek altyd, maar ek het toe ek gaan leer het, het hulle vir my opsies gegee en ek het sê nou maar 'n 5 en 'n 7 gekoop en die 5 is bietjie ligter en die 7 is bietjie donkerder en dan meng jy hulle saam om 'n 6 te kry, om 'n gemiddelde kleur te kry. Ja, so dis eintlik baie Het jy nou lekker. al enige flaters begaan? Nog nie. Nog nie en ek hoop ook nie so nie. Nee, want jy kan daarom baie keer sien as mense hier verbygaan, hulle is goudgeel. Dan weet jy sommer die ene het nie so mooi reg geloop. Ja, dit hang ook af waar jy jou produkte aankoop. Jy kry partykeer wat bietjie meer oranje rondom die elmboë of die knieë waar jy buig, maar ek het nog nie so ietsie beleef of ervaar nie. Ja. Het jy 'n Facebookblad of Instagram? Ek het 'n TikTok? Instagram, nog nie Facebook nie. Ek's nog nie so op dit met die Facebook nie, maar ek werk daaraan. So mense kan my Instagram besoek. En waaronder sal hulle kyk? Dit is ook Blank Canvas Moa vir make-up hair artist. Ja. Het jy 'n WhatsApp nommer wat mense kan Ja, my persoonlike nommer. Wil jy hom nie net vir ons kykers gee nie? Moet ek hom hardop? Ja. Is 076 433 5901. Nou daar het jy haar kontakbesonderhede. Ek gaan ook die besonderhede in die kommentaar vir julle gee sodat julle haar vinnig kan boek, want matriekafskeid is voor die deur. En ons terapeute raak volgeboek en dan sit 'n mens later dat jy jammer is dat jy nie betyds geboek het nie. Ons trouseisoen lê ook voor die deur. So Janie is die een wat julle moet by uitkom sodat julle 'n proef ook kan doen. Jy doen proewe en al daai. Ja, né? Ek doen dit ook. Nou ja, daar het julle, is 'n een-stop winkel vir jou gesig, jou hare, jou naels. Alles is reg en jy kan maar gaan trou of matriekafskeid toe gaan. Janie, baie dankie dat jy ingeloer het vandag en ek glo ons gaan nog 'n lang pad saamloop daar in St Helena Bay. Baie dankie, ek waardeer dit. Dit was so lekker. Mooi loop julle.